Hallo, ek is Suan Miller Maree en die Afrikaanse woord wat my laat voel ek is tussen my mense, ek voel tuis in my hart. Wel, daar's eintlik ontsettend baie, maar as ek drie moet uitsonder, dan is dit in die eerste plek skemerkelkie, want dit voel vir my dis die einde van die dag. Jy is gesellig saam met jou gesin op 'n mooi plek. Ek dink altyd aan 'n mooi uitsig in die bosveld. As ek dalk in die stad iewers is en myself motiveer, dan maak die woord skemerkelkie my rustig. Wanneer ek egter baie vroeg in die oggend vir TV moet opstaan, dan laat dit my altyd lag wanneer ek dink aan die woord onkapabel, want my ma sê dit altyd wanneer iemand regtig baie moeg is of jy is nou nie lus om iets te doen nie, dan is ek gek oor die woord onkapabel, of wanneer ek dan nou wel durf het om iets aan te pak, hou ek van die woord kapabel, sy teenoorgestelde. Maar ek dink my gunsteling woord wat my laat weet ek is tuis in my ouers se huis of terug of ek het vir hulle gaan kuier, is die term happie en sappie. Want toe ek klein was, het my ma altyd vir ons happies en sappies gepak as maatjies kom kuier, en nou nog as ons vir hulle gaan kuier, nou met die kleinkinders, dan pak ons altyd vir almal happie en sappies, selfs ook vir die groot mense 'n alternatiewe tipe happie en sappie, en dit laat my hartjie klop.